2025 gaan groot wees. 2025 kan vir jou ook groot wees. Groot in oorwinning, groot in voorsiening, groot in vergifnis, groot in vreugde en in vrede. Dit alles sal nie gebeur omdat jy so wonderlik is nie, of omdat jy uit 'n besondere afkoms kom nie. Dit sal slegs gebeur wanneer jy jou uitstrek na die een wie werklik groot is en vir ons die weg van 25 bepaal. Ek lees vir ons uit Jesaja hoofstuk 11 van vers 1 af. Maar 'n takkie sal spruit uit die stomp van Isaï en 'n loot uit sy wortels sal vrugte dra. Die gees van die Here sal op hom rus, die gees van wysheid en insig, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en ontzag vir die Here. Hy sal genot put uit die ontzag vir die Here. En dan gaan ek na vers 16 wat 'n pragtige belofte inhou vir 2025. Daar sal 'n groot pad uit Asser wees vir die res van sy volk, die wat oorgebly het, soos daar vir Israel was die dag toe hulle uit Egipte land opgetrek het. Wanneer ons in Christus bly, in 'n kosbare verhouding in en met hom leef, sal 2025 vir ons so groot wees soos sy genade. Mag hy u in hierdie jaar uitsonderlik seën.